Ek kan jy glo, dit sal weer dinsdag aand, en ek is so blij dat jy is hier, en vertrou dat hier vir jou een wonderlijke, wonderlijke aand in die woord van die Here gaan wees. En dit doen my hart so goed, om te sien dat soveel van julle kom naar die woord van die Here te luister. Ons het al een hele eentje gekom, want onthou, ons is ons bezig met geesteswereld, en ek het vir julle gesê, geesteswereld het 5 afdelings, nee? En afdeling 1 van geesteswereld, het was ons die hemelryk. En toen ek met julle gepraat rondom engele, gerubs, serafs, die heilige engele, die zoa, die levende wezens, en ook die hemel self, hoe dit hier in die hemel lyk. Ons het gaan kyk hoe lyk het in die woninge van die hemel, die paradijs, wat voor die kruisiging van Christus in die aarde was, en ek is verskrikkelijk opgewonde met jou binnenkort te praat, oor hoe lyk het in die buik van die aarde, nee? Want die aarde het verskillende kamers, ons gaan by dit alles uitkom, vooral nou dat ons na die gevalle van vanavond af, na die gevalle geestelike wereld toe begin beweeg, maar ons het gaan kyk na die hemelryk, en ons het ook gekyk na die nuwe Jerusalem, wat in die hemel is, ander woorde, ons het na die onderwerpe gaan kyk die afgelope 5 weke, wat handel oor ons ewige tuiste, hoe dit daar lyk, wat er wesens daar is, en is alles in die Bybel, wonderbaarlik, het die Here dit vir ons gegee. En so, wat my betref, dit is vir my vanavond een wonderlijke voorreg om jou hier te hee en die woord met jou oop te breek. Ook wanneer ons praat oor die siele vijand van die mens, die duivel homself, die ou slang, wat genoem word duivel en Satan. En die mens sal ook wonder, maar hoekom praat jy oor hom? Wel, die Bybel sê, ons is met sy planne nie onbekend nie. En so, hier is die saak. Ons is met sy planne nie onbekend nie. En so, kom ek en jy gaan kyk, wat is sy planne, wie is hy, want hy is een formidabele vijand. Mag die Here sy woord baie ryklik tot ons harte seën. So, Satan, en dis waar ons vanavond oor gaan praat, oor die duivel homself, oor Lucifer, die seun van die dageraad, hy is een werklike persoon. Ek kan nie glo dat daar mense is wat dink, dat die duivel is nie een werklikheid nie. As God een werklikheid is, is die duivel een werklikheid. As die hemel een werklikheid is, is die hel een werklikheid. Net soos wat daar een hemel is, is daar ook een ewige hel. Net soos wat daar een paradijs is, is daar ook een doderyk. Net soos wat daar een aardse Jerusalem is, waar Jesus sy leven vir ons gegee het, is daar een hemelse Jerusalem. Net soos daar een aardse Sion is op die Sionsgebergte, is daar ook een hemelse Sion in die Bybel. So ons het wat ons op die aarde het, het ons die teebeeld in die hemel. Maar as ons praat oor die duivel, oor die Satan homself, want nou in ons begin van die gevalle geesteswereld, wil ek met jou begin by die begin. By die begin van die gevalle geesteswereld. Ek wil met jou daar begin. Die duivel homself, soos wat ons om vandag ken as die duivel en weet wie hy is, hy was nie altyd so nie. Ek bedoel, oorspronklik is hy een geskape engelwese. Hy was een wonderlijke gerub. Hierdie geseende gerub wat God geskape het. En oor hom het ek veel te sê, wil ek baie graag met jou deel vanavond. Maar hy is uit die teenwoordigheid van God uitgewerkt. Jy moet weet, dat hy bly nie meer hierdie persoon, wat die naaste aan God was en aan die troon van God in die hemel. Die naaste van alle wesens wat God ooit gemaakt het. Hy is uit die hemel uitgewerp. Die beste wat hy maar kan doen, is om tussen die aarde en die hemel, in die hemelruim, sy vesting te hee met sy gevalle engele. Dis hoekom, ons sal lees in Efesiërs 6, ons stryd is teen die owerhede magte teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie lig. Want hy het sy koninkryk hier gevestig en wil sy koninkryk ook op die aarde vestig. Hy het 'n koninkryk op die aarde, hy het ook 'n koninkryk in die tweede hemel. Ons ken hierdie plek as die tweede hemel in die geesteswereld en dit sal ons, as ons nou verder gaan, sal ons ook daarna kyk. So hier is die groot vraag. Hierdie persoon wat 'n gerub is, wat 'n wonderlike wese was, wat weens sy oortreding uit die teenwoordigheid van God gewerp is in die hemel, en die vijand van God geword het,
die vijand van die mens geword het en van elke gelovige. Hoekom? Want die mens is geskapen naar die beeld en die gelijkenis van God. Ek en jy is naar die gelijkende beeld van God geskapen. So Satan sy aanval tegen Godse mensen, tegen die mens, is een aanval wat hij loods tegen die beeld van God. Want hij het gesê in Jesaja 14, ek wil soos God wees. Hij wil eindelijk soos ek en jy wees. Want ons is die gelijkende beeld van God, wat hij niet kan wees nie. So, nou, om oor hom te praat, is nou nie wonderlik nie. Ek bedoel, ek hou nie daarvan om tyd te mors oor hom nie, maar ek dink, omdat die Bijbel soveel inlichting het, en God het vir ons in sy woord gegee het, wil die Here hê dat ek en jy moet weet, wie en wat ons siele vijand is. En hierdie een wat ons haat met die passie, en wat ons ondergang soek. Nou, die ontstaan van Lucifer, die more ster. Ons lees hier in die woord van die Here van sy val, vooral in Jesaja 14 en ook in Esegiel 28. Nou, ik wil net voor jou onder jou aandacht brengen voordat ons dit doen. Als jij wonder waar kom hier die eensgeseende gerub vandaan? Jezus Christus het omgeskapen. Want hier staan in Colossense, hoofstuk 1 in jouw Bijbel. Ja, dat is zo. Dat staan so hier in Colossense, hoofstuk 1, vers 16. Want in hom, in Christus, is alle dingen geskapen wat in die hemele en op die aarde is. Ander woorde, in Christus Jezus is alle dingen geskapen wat in die hemele is, die hemel van engelen, die gerubs, die serafs, en wat op die aarde is, dis waar staan in Colossense 1, vers 16, wat sienlik is, hier kan ek en jy sien, die hemel ruim, die eerste hemel, ek en jy wat hier op die aarde is, in die eerste hemel, ons kan ons in die hemel ruim, ons kan ons die voels van die hemel sien, die dieren van die veld, en die skepping, die son, maan en sterren, dat kan ons sien, want ons leef hier. Maar, dit is wat sienlik is, maar daar staan in vers 16, wat onsienlik is, dit kan jy nie met jou oog sien nie, jy kan het in die Bijbel lees, en God openbaar het aan ons, maar jy kan het nie sien nie. Hy sê, wat sienlik is, wat onsienlik is, wat in die hemel is, wat op die aarde is, in hom, Christus Jezus, is alle dinge geskapen. En let mooi op, wat staan in vers 16, daar staan, trone, heerskappye, owerhede, en magte, alle dinge is deur hom, en tot hom geskapen. Alles wat leef en bestaan, Jezus Christus het de hande aan, om te denken dat die Satan zelf het sy bestaan, Lucifer, sy ontstaan, aan Christus Jezus te danken. Hij het alles en allemaal het hy geskapen. Maar, als ons oor hom praat, ek het 6 punten vir jou neergepen, en ik wil met jou oor 6 verschillende aspecten praat. Ten eerste, kom ons praat oor die ontstaan van Lucifer. 2. Kom ons praat oor die val van Lucifer. 3. Kom ons praat oor, nou dat hy geval het, en hy die Satan geword het, kom ons praat oor sy name. In ander woorde, sy karaktertrekke, hoe word hy beskryf in die Bijbel? Kom ons praat oor sy gesag. Hy het natuurlijk het hy gesag, want hy het 'n koninkryk. Hy is machtig, maar hy is nie almachtig nie, nee. En kom ons praat oor die oordeel van Satan. Hoe hij door al die stadiums van oordelen, God stelselmatig, elke keer een oordeel oor hom vel, en dan ook oor sy magte. En dan laastens, kom ons praat oor die eindoordeel van hierdie vijand van God. So daar is 6 aspekte wat ik wil aansny. Nou, hier is die ding. Iewers in die verre verlede, en nie een van ons weet, want God het nie vir ons gesê, het ons die openbaring, dat daar 'n gerub, Lucifer, seun van die dageraad, wat Christus geskep het. Hierdie engelwese,
is geskaap in 'n onberekenbare periode, wat nie een van ons weet. Tussen die begin van die skepping, wanneer God besluit het, dat hy gaan wel skep, en die tyd, dis nou Genesis 1 vers 1, nee? In die begin het God die hemel en die aarde geskape. In die begin het God die hemel en die aarde geskape, so God het die hemel geskape, en toe skape hy die hemel wesens om in die hemel te wees. Toe het hy die aarde later geskape, en hy het die mens geskape om op die aarde te wees. So in die begin het God al die dinge gedoen, maar hier is die punt. Iewers voor die skepping van Adam en Eva hier, want hier het ons 'n tydslyn, wat ek en jy gaan nou begin met die gevalle engele wereld, ons gaan nou op hierdie tydslyn gaan ek en jy nou begin beweeg, dat het ons 5 weke gevat, om tot op die punt te kom, want ons is nog die hele tyd hier, want ons gaan nou, in die gevalle wereld, gaan ons mos nou kyk, want hier kan ons mos sien, die val van die gerib, en wat se impact het op die aarde, wat het gebeur het in die tuin van Eden, toe hy daar gekom het, en dan gaan ons op die tydslyn begin beweeg, sodat ons kan sien, waar naartoe gaan alles, in die skepping, want het begin by 'n punt en het gaan na 'n punt toe. Waar het alles begin en waar gaan het alles eindig? Dis waar het ons nou op pad is. Maar hier is die ding. Iets het gebeur. Genesis 1 vers 1 sê, in die begin het God die hemel en die aarde geskaap. En vers 2 sê, en die aarde was woes en leeg. Wat het gebeur dat die aarde woes en leeg geword het? Want toe God geskaap het, hy volmaak geskaap. Iets het iewers in die skepping fout gegaan. Voordat God vir Adam, die eerste mens, 1 Korintiërs 15 sê, Adam, die eerste mens. So voor God die eerste mens geskaap het, het daar iets fout gegaan in die geesteswereld. En ons gaan vanaand op die spoor en ons gaan kyk. So, maar kom ons gaan lees. Eerstens wil ek vir jou Esegiel 28 lees. En dan wil ek met jou saam lees in Jesaja 14. So as jy jou Bybel hier het, is jy meer as welkom saam met my oop te maak en gaan ons nou lees. Vanaf vers 12, Esegiel 28 vanaf vers 12. Mense kind, hef 'n klaaglied aan oor die koning van Tyrus. Ek sal net nou dit verduidelik, maar jy sal sommer terwyl ek lees, gaan jy agterkom hoorie, maar hier word iemand genoem, maar daar word eintlik 'n ander persoon bedoel. Jy sal sommer terwyl ek lees, gaan jy dit agterkom in jou Bybel. Ons noem het in teologie die wet van dubbele verwysing. Let mooi op. Sê vir die koning van Tyrus, sê vir hom, so spreek die Here, Here, Adonai Yahweh. Sien jy daar in jou Bybel? Adonai Yahweh. Hoofletter Here, lees is klein letters. Al die letters Here, hoofletters. So sê Adonai Yahweh, so sê die Here, Here. Jy was die seelring van eweredigheid. Vol wysheid en volmaak en skoonheid. En hy praat van hierdie wese wat God geskaap het. Nee? En hy sê vir hom, jy was in Eden die tuin van God. Allerhande edelgesteentes was jou bedekking. Karneel, topaas, jaspis, krisoliet, onyks, sardonyx, safier, karbonkel en smarag. En van goud was die werk aan jou kassies en groewe aan jou, op die dag toe jy geskaap is, is hulle berei. Jy was 'n gerub met uitgespreide vlerke wat beskut. So hy was by die troon van God. En ek het jou gestel op 'n heilige berg, een God was jy. Jy het gewandel tussen vurige gesteentes. Jy was volkome in jou wee van die dag af dat jy geskape is totdat daar ongeregtigheid in jou gevind is. In jou is ongeregtigheid gevind. Weens die grootheid van jou koophand dat jou binneste met geweld vervul, jy het gesondig. Daarom het ek jou as onheilige van die godeberg afgedrywe. Ek het jou tussen die vurige gesteentes uit vernietig, o gerub wat beskit. Hoogmoedig het jou hart geword oor jou skoonheid. Jy het jou wysheid verderwe weens jou glans. En ek het jou op die grond
het ek jou neergewerp. Nou, hier kan jy baie duidelik sien, die feit dat die Here van want om praat as een gerub wat beskut. Ons het hier die wet van dubbele verwysing, want ons het in vers 10, lees ons, hoor koning van Tyrus, maar in vers 2, mense kind sê aan die fors van Tyrus. Die fors van Tyrus is een mensekind, want die fors van Tyrus was die een wat geregeer het tussen die Mediterreinse see en Assyrië en Babel en Griekenland en Rome en die lande wat by hulle kom, by Tyrus kom, een handel drijf het. Maar hier het jy een gerub wat beskrywe word as een koning. Ander woorde, hy was gesien as een wat in een baie besondere regeerposisie is, wat heers in baie besondere plek is. Nou, wanneer ons praat van die bed van dubbele verwysing, kyk net bykie, maak jou Bybel oop, dan kyk jy in Psalm 22. Hier is een baie bekende, wat ek vir iets wil wys. In Psalm 20 lees ons een Psalm van David, en hy sê, my God, kyk of jy het herken, wie van julle kan het herken in jou Bybel? Kyk of jy het net gou kan herken. My God, dit is nou, hier staan een Psalm van David, nou bid hy, hy sê, my God, waarom het jy my verlaat? Wie dit gebid? Jesus. Kyk vers 7. Maar ek is een wurm en geen man nie, die smaad van die mense en veracht dier die volk. Op wie dit betrekking? Op Jesus. Van die evangelie sê, dan sê hulle, om hierdie skrif te vervul, dit met Christus gebeur. Vers 9. Hulle sê, laat hy hom red, laat hy hom bevry. Hy het ons beha in hom. Dit is wat ons op die kruis gesê het. As God behaat in Jesus, laat hy hom nou red, haal hom van die kruis af, dan sal ons hom. Of vers 16, my tong kleef aan my verhemelte, honde het my omsingel, hulle het my hande en my voete deurgrawe. Waar het jy dit gelees? In die evangelies toe Jesus aan die kruis was. Al my beenderen kan ek tel, hulle sien met welgevalle op my, precies wat die evangelies vervul is. Hulle verdeel my kleren onder mekaar, oor my lot, oor my gewaad, hulle die lot gewerp. Precies dit met Jesus gedoen. Vervulling hiervan. En ek wil die naam aan my broers vertel in die vergadering, die prijs. Dit lees jy in Hebreërs 2 op Christus. In ander woorde, wat David hier sê van homself, word in die Bybel later vertaal, was een profesie op Christus Jesus eendag. So die Bybel noem dit, en ons praat van dit dan nou, in sekere term as ons Bybeltaal gebruik, van die wet van dubbele verwysing. Hier kan ons hierdie gerub sien. Let mooi op. Kyk gou-gou na hom hier in Jesegiel 28. Hy sê, jy was in Eden die tuin van God en jy was 'n gesalfde gerub. Jy het toegang gehad tot die heilige berg van God, maar God het jou van die godeberg afgedrywe en hier word die duivel aangespreek as, maar jy was 'n gerub gewees. Vers 14, jy was 'n gerub met uitgespreide vlerke wat beskut, en sien jy ook in vers 16, wat hy vir hom sê, en jy is tussen die vuurige gesteentes uit vernietig, o gerub wat beskut. Nou, hier is 5 baie belangrike dinge, wat as jy nou duidelik na die tekste kyk, dan ontdek jy die volgende. Hier is die 5 punte. 1. Jy was die seelring van eweredigheid, vol wysheid en volmaak in skoonheid. Dit beteken, jy was volkome, volkome van gestalte, volkome toe jy geskape was, jy was volmaak. En 2 besondere kenmerke het hierdie geseende gerub uitgebeeld. Jy was vol wysheid en skoonheid. Sy ongelooflike intellek gehad het en vol van skoonheid. Van al Godse skepsel wat God ooit geskaap het, was hy die gerub wat verreweg die mooiste, die wysste en die mees volmaakste ooit was wat God geskaap het. Was Lucifer, die morester. Want jy sien, Lucifer in die Latynse vertaling in die Vulgaat, dit is waar jy dit kry, die woord Lucifer. In jou Bybel, dit is nou in Jesaja 14, as jy het soontoe wil blaai, vers 12, nee, hier staan dit. Jou Afrikaanse Bybel sal sê, hoe het jy uit die hemel geval, o morester, seun van die dag geraad,
Die woordkie oomore ster beteken in die Latijnse vulgaat Lucifer, die glansende een, die een wat een licht laat skyn. Weet, Paulus sê in 2 Korintiërs 12, die engel, hy verbloem hom soos die engel van die licht. Hy kom na mense toe soos die engel van die licht. En hier sê hy, dit is sy glans. Ander woorde, hy is volkome, en ten tweede, lees ons, jy was volkome in al jou wee, van die dag af wat jy geskaap is. God sê, ek het jou volmaak geskaap vir hierdie wese. Dis hoe ek jou geskaap het. In al jou handelinge, in al jou optrede, was jy volmaak. Maar nou kom die derde aspek. In Esegiel, hy sê, jy was een gerub met uitgespreide vlerke wat beskut. Ander woorde, jy was gesalf om beskermheer te wees, om by God te wees en die troon van God te beskerm en te beskut. Dan hierin verstaan ek en jy iets, dat dit was heel waarskynlik die mees vername gerub in die ganse skepping. Dat wat in die hemel is, wat God hier, die beskrywing van Esegiel hier, 28, die beskrywing wat van hierdie gerub wese spreek, wat God hier geskaap het en daar gehad het, nog nooit is het van enige wese ooit op die aarde gesê. In ander woorde, hy is die nommer 1 gewees van God se skepping in die hemel, hierdie wese. Jy kan net dink, hoe moes hy gelyk het, en hoe moes hy gewees het, toe hy in sy volle heerlikheid in die hemel was, voor sy sondeval. Maar nou sê die Bybel, ek het jou gestel op 'n heilige berg, 'n God was jy, jy het gewandel tussen vuurige gesteentes, in vers 14. Nou is die vraag, was daai heilige berg op die aarde, of was het in die hemel? Was het die tuin van Eden op die aarde? Want die tuin van Eden op die aarde is eers op 'n later stadium geskape. Want God het die mens geskape op die 6de dag. In die tuin van Eden het hy net voor dit geskape. Wat se tuin was dit? Waar was daai tuin? Op watter aarde was dit? Of is dit, omdat ons hier lees, tussen vuurige gesteentes het jy gewandel, beteken dit, dat soos wat ons sien, daar is een nieuwe Jerusalem in die hemel, daar is een nieuwe Jerusalem op die aarde. Soos wat ons sien, daar is een hemelse berg in Sion, want as jy gaan kyk in die Bybel, dan praat die Bybel vir ons, in Openbaring 14 van een aardse Sion, maar hy praat ook in 1 Kronieke 11 vers 5 van die hemelse Sion. Dit is nou baie interessant. Die Bybel praat van 'n aardse Sion en in 1 Kronieke 5 praat hy van 'n hemelse Sion. Die Bybel praat van 'n aardse Jerusalem en die Bybel praat van 'n hemelse Jerusalem. Die Bybel praat van 'n aardse tuin van Eden en dan praat hy van 'n minerale tuin van Eden. Beteken dit dat daardie tuin daar was in die heerlikheid van God? Baie skrifgeleerders wil glo, dat sommige wil dink, dat die minerale tuin waarvan ons hier lees, dat dit in die heerlikheid van God was. Ongeag of dit nou hier en of dit nou daar was, wat ons hier sien is, die posisie wat hy beklee het, was een van heerlikheid voor al die hemelweesens. Nou moet julle weet, behalwe vir God die Vader, en God die Seun, en God die Heilige Gees, is daar geen ander wese wat die Bybel so hoog aanslaan as Lucifer, as die geseënde gerub wat God geskaap het in sy skepping. En nou lees ons dat die Bybel sê, dis duidelik, maar God het in jou sonde gevind op 'n dag. Ongeregtigheid. Dit laat my dink toe Job in Job 4 vers 18 sê, en God het by sy engele dwaling ontdek. God het by sy engele, Job 4, dwaling ontdek. Dit is 'n vreeslike ding wat gebeur het in die hemel.
Want jy sien vers 15 sê, God het in jou ongeregtigheid gevind. Vers 16 sê, jy het gesondig. Vers 17 sê, jy het hoogmoedig geword. En het is interessant dat Paulus in 1 Timoteus 3 vers 6 sê, die duivel het verwaand geword. Verwaand. In ander woorde, wat ons hier vind is, daar is een trots, daar is een hoogmoed, hy swel vol van homself. Dis wat hier gebeur het. He was above all, wat God ooit gemaakt het. En nou staan aan 1 Johannes 3 vers 8, die duivel sondig van die begin af. So, die sonde het by hom begin, iewerste het het begin. So, sy trots, sy hoogmoed, by hierdie Gerub of Morester, wat verwaand geword het. Nou, as jy na Jesaja 14 toe gaan, het ons hierdie ongelooflike verduideliking van wat het hierdie Gerub gesê. Op een oomblik, nou vrienden, hier kom die ding. Ek en jy weet nie wat het aanleiding gegee. Dat die eerste sondige gedachte by Lucifer gekom het. Daar is geen verklaring in die Bybel vir dit nie. Ons weet wat het gebeur, maar die vraag is, waar het die eerste gedachte by hom gekom om af te wyk van God wat hom geskaap het? Dit is een tergende vraag, dit is een mysterie. Maar wat ek vir jou kan sê, wat die Bybel wel vir ons sê, dit kan ek met jou deel, hierso sê hy. Hy sê in vers 12, die Bybel sê van hom, hoe het jy uit die hemel geval, o Morester, sê van die dageraad, hoe lê jy teen die aarde neergeslaan? So daar staan, God het jou met jou sonde, wou God jou nie meer hê nie, hy het jou uit die hemel uitgewerp, op die aarde. En jy is nou op hierdie aarde. En terwyl hy was, toe ontdek hy vir Adam en Eva in die tuin van Eden, wat na die beeld van God geskaap is, en het hulle gaan versoek. Hier is een baie interessante ding. Hier staan, hoe lê jy die aarde geslaan? En ook sê die Here vyf goed wat hy gesê het. Ek wil jy moet mooi oplet, want hierdie ding is eintlik die hart van die hele saak. Moet jy nou hele ruk gevat om jou tot weer die punt te bring. Kom, ek wys jou, hier staan. Jy het in jou hart gesê, hier openbaar God aan ons, wat het hy gesê? Hoe het hy gespreek met homself? Die Here sê, jy wat daar in die heerlikheid was, daar was 'n oomblik, toe jy in jou hart gesê het, ek wil opklim in die hemel, my troon verhef bo die sterre van God, sit op die berg van samekoms in die uithoeke van die noorde, ek wil klim bo die hoogtes van die wolke, my gelykstel met die allerhoogste God. I want to be God. Ek wil God wees. Ek wil soos God wees. Want ek sien hoe aanbid al hierdie engele God. Ek sien al hierdie hemelse skare, hoe aanbid hulle om. En ek wil hulle moet voor my neerval, en hulle moet my so aanbid. Ek wil gelyk met God wees. En dit is wat so in sy hart opkom. En die vyfmalige ek wil, nee, vyf keer, ek wil, ek wil, ek wil, ek wil, vyf keer het hy gesê, ek wil, gaan sit op die berg van samenkomst, uithoeken van die woorde, dit is die hoogste plek waar God in die skepping sit. Hy sê, ek wil daar gaan sit, ek wil my gelykstel met God. Hoe boos kan hy wees? Dat die een wat hom geskap, dat een skepsel, vir die skepper sê, ek wil soos jy wees. Hoe verwaand kan jy wees? En dit natuurlijk, hierdie vyfmalige ek wil, hierdie selfverheffing van hierdie wese, het net eenvoudig gemaakt, dat die Bybel sê, uit die hemel het jy geval, en teen die aarde neergeslaan.
Jy sien, hier is die ding. Hy is een formidabele vijand. En die Bijbel sê, in Openbaring 12, 1/3 van al Godse heilige engele het om gevolg. Hy het een koe in die hemel beplan tegen God. En hy het in die geheim gaan praat, asof God nie weet waarmee sy bezig, met 1/3 van die engele, en hy het om gevolg. Kan jy dit glo? Met listigheid. En denk jy hoe formidabele vijand is hierdie wese, dat hy dit recht krijg, om 1/3 van Godse hemelwesens van die engele achter hom te monster. En hy praat hulle om hom te volg in plaas van God. En hulle volg hom. Die Bijbel sê, toe God het sien, toe werp hy hom en al sy engele uit die hemel uit. So daai wese met 1/3 van die hemelse skare is allemaal hier, vandag, hier in die geesteswereld, en baie van hulle is ook op die aarde, en sommige van hulle is onder die aarde. En in die weke wat kom, gaan ek vir jou wys, hoekom is van hulle is reeds hier, verskriklike plek, Tartarus, en Abyssos, die bodemloose put, en ek gaan by dit kom, in die volgende 2-3 weke gaan ons na hierdie goed kyk. So, met lustigheid, want hier so staan in Openbaring, hoofstuk 12, dat wat jy gedoen het, duidelik sê die Bijbel, en die draak, dat oorlog in die hemel gekom, Michael en sy engele het oorlog gevoer, en die draak en sy engele het oorlog gevoer, vers 4, en sy stert het 1/3 van die sterre van die hemel meegesleep, en op die aarde gegooi. So, hy het in sy mag, het hy 1/3 oortuig, en 1/3 van die engele saam met hom op die aarde neergewerp. 1/3 van die hemel het hy beïnvloed. Nou, hier is die eindelike punt. Het God die duivel gemaakt? God het nie die duivel geskapen nie. God het nie Satan geskapen nie. God het die geseënde Gerub geskapen. En hy het self die duivel geword. Want jy sien Genesis 1 sê, alles wat God geskapen het en gemaakt het, was goed. Nou, gaan kyk jy maar die Nuwe Testament met Judas Iskariot. Daar staan, Judas Iskariot het die verraaier geword. Gaan kyk maar na my lesing, jy kan dit kry onder wat sê die Bybel, onder RaymondLombard.com. Het God, Judas Iskariot, het God hom uitgekies om Jesus Christus te verraai? God is hier so laag en gemeen nie. Hy sal geen so iets aan een mens doen nie. Want dan sal hy ongeregtigheid in God wees. Het God geweet, iemand gaan hom verraai? Ja. Maar Jesus, de geliefde disipel, gekies vir Judas. En juist weens sy wonderlike karakter van vertrouwen, het hy die beersien om toe vertrouw. Hy kon hom met geld vertrouwen, en dit het sy God geword. Daarom staan in jou Bijbel, dat Judas het die verraaier geword. Hy was nooit die verraaier nie. Lucifer het die duivel geword. God het hom nie geskapen nie. Hy het 'n geseënde gerub geskapen. Soos kan nie dit voor Godse deur kom lê nie. Het God het geweet? Ja. Het het verhinder? Nee. Het God geweet, Adam en Eva gaan in die tuin sondig? Ja. Het het God verhinder? Nee. Want God skape die mens en die wesens met de wil, dat jy kies om hom lief te en om te dien. Of, soos wat ons nou ook lees, dat hierdie gevalle engele, wat nou ons Satanse koninkryk is, lees ons mos nou in 2 Petrus 2 vers 4, van hierdie engele, wat hier in Tartarus is, hierdie verskriklike plek, sê die Bijbel, want onthou, van die engele, 1/3 van die engele, toe Lucifer uitgewerp is, en 1/3 van die engele, saam met hom uit die hemelruim, so hulle is nou in die hemelruim, en volgens Daniel 10, is daar geweldige oorlood tussen die heilige engele, van hulle die aarde toekom, en met hierdie engele wat hier is, so op hierdie lijn is daar geweldige oorlood wat plaasvind, en ek verduidelik het toch in die boek Daniel, kan jy dit mos nou gaan lees, of kan jy het sien op die video in Daniel, in die video van Daniel hoofstuk 10, wat ek het uitle, oor die oorlood wat in die engele wereld plaasvind, en hierdie verskriklike oorlog, wat nou binnenkort gaan kom van
Openbaring 12. En hierdie oorlog vind plaas in die middel van die groot verdrukking. Gaan jy sien, so wanneer ons in die middel van die 7 jaar groot verdrukking kom, gaan die draak en sy engele wat uit die hemelruim uitgewerp is, gaan ook uit die hemelruim, hulle sien net uit die hemel uit nie, hulle gaan uit die hemelruim op die aarde neergewerp word vir die laaste 3,5 jaar van die 7 jaar groot verdrukking. So die slechte nuus is, dat ja, die meeste gevalle engele is nog in die lucht met die oorlog bezig, maar al die engele gaan ook die tweede hemel ontsê word. Onthou, vanavond is hulle die derde hemel ontsê. Binnenkort, als die wegraping nou plaasvind oor 3,5 jaar, is hulle die tweede hemel ontsê. Kan ook nie daar wees nie. Nou is hulle dan op die aarde in hierdie termijn en van daar af kom maar een verskrikkelijke ding wanneer ek en jy daarby kom in die volgende paar weke. So, hier is die ding. Jesus Christus getuig in Lukas 10 vers 18, hy sê, ek, die disciples kom, hy sê, Here, ons het demone uitgedryf. Die duivels is al ons onderworpe. Het jy al demone uitgedryf? En hulle is so opgewonde, sê, Here, ons jaag hulle uit mense uit, hulle is so bly, gaan lees Lukas 10, en hulle is vol van blydskap, en sê, Here, ons dryf die duivels uit mense uit, hulle is vry, en Jesus sê, julle moet nie daar oor bly wees, he. Hy sê, wees bly het julle naam in die boek van die lewe, hy sê, ek het die Satan soos 'n bliksem uit die hemel sien val. Ek wil net vir hulle sê, daai dag, toe hy die hemel gewerp is, ek het gestaan en kyk, ek het gesien, die dag toe hy uit die hemel soos 'n bliksem uitgewerp is, I saw it, ek het gesien. Wees daar oor bly, dat jou naam in die boek van die lewe is. En vir die fariseers wat soos kan heilig is, sê Jesus, jylle het een ander pa man, my vader is die jylle pa nie, hy is die jylle vader nie, hy sê jylle het die duivel as 'n vader, hy is jylle vader, hy sê, en die begeertes van jylle vader wil jylle doen, hy sê, ek wil nog iets sê, in Johannes 8 vers 44, hy is een mense moordenaar van die begin af. Want hy is teen Godse mens, wat geskaap is naar die beeldgelykenis van God. Hy sê, en wanneer hy leentaal praat, hy kan net lieg, praat uit sy eie. Omdat hy een leenaar is, en die vader daarvan, Jesus sê, die eerste wese wat ooit een leen vertel het, is Lucifer. Hy het gelieg vir die engele. Dus kom hulle is waar hulle is, al die gevalle engele. Hy is een leenaar. Hy het vir hulle gelieg. Hy is die ou slang. Ek wonder, hoekom gebruik jy die beeld van slang? Want jy sien, een slang beweeg. Hoekom denk jy gebruik die Bybel, en sê die Bybel, die ou slang wat genoem word, duivel en Satan, Openbaring 20 vers 1 tot 3, en Openbaring 12, die ou slang, die draak, die ou slang wat genoem word, duivel en Satan. Hoekom denk jy word daar gekoppel die slang? Hoekom praat die Bybel in die laaste boek van die Bybel, 2 keer van die ou slang, praat in die laaste Bybelboek van die eerste Bybelboek. En in die eerste Bybelboek, die slang het vir Eva kom sê, is dit waar? En al wat hy doen is, hy kom met so'n stikkie waarheid, en dan twist hy die rest daarvan. Dan word het 'n rand waarheid, 'n halve waarheid. Want jy sien, 'n slang beweeg deur sy lichaam, in die beweging, soos het ons sal beskryf, he's twisting his body. So wat die duivel doen is, hy vat 'n Gods waarheid, en al wat hy doen is, hy draai met so'n klein bykie, en hy verblind jou, en hy vat jou op heeltemal verkeerde spoor. Hy sê vir Eva, is dit waar dat God gesê het? En dan kom hy nou, hy sê, nee, maar God weet, dat as jylle van die boom eet, as jylle van hierdie boom eet, dan sê jylle soos God weet, om goed en kwaad te ken. Twist hy net so'n bykie. En God het sê, moet jy daarvan eet nie, as jy daarvan die dag sê, het gaan jy sterwe, en die jaar van die mens, een dag by een mens, is 1000 jaar, so die selfde dag is hulle dood, Adam het gesterf, niemand het ooit 1000 jaar oorleef nie. Ga kiek maar Genesis 5, amal, tot 969, en toe sterf Methuselah, die oudste man wat ooit geleef het, ek praat nie van Elian, jy nog, wat reguit hemel toe is nie, praat nie van hulle nie, dis die story op sy eie.
Maar hulle kom in elk geval terug om te sterven in Openbaring hoofstuk 11. Ek wil in elk geval sê, die twee manne wat nou in die hemel sit op die oomblik, Elia en Henog, hulle kom terug hier in die, as die getuies, die twee getuies in die eerste 3,5 jaar van die 7 jaar groot verdrukking. Hulle kom nog terug. Hoekom? Want Hebreërs 9 vers 27 sê, die mens is bestem om eenmaal te sterven en daarna die oordeel. Elia en Henog, kom terug. Julle het nog nie gesterf nie. Net ek en jy het die belofte, niemand anders wat ooit geleef het. Net die kerk van Jesus Christus hier, net ons het die belofte van die hoop, dat as Jesus kom met die wegraping in ons leeftijd, sal ons nie sterf nie. Hy sê, ek deel julle verborgenheid mee, 1 Korintiërs 15. Ons sal allemaal verantwoord in een oomblik, wanneer die Here verskyn, wat 'n verheerlikte liggaam aangedoen word. Dan word die sterflike met onsterflikheid aangedoen, die verganklike met onverganklike aangedoen, en dan sal die woord vervul word wat sê, die dood is verslind in die oorwinning. Dis wanneer het ons op pad is. Ons het die belofte, niemand anders te nie. As die Here in ons dag kom, dan sal ons ook na die graf toe gaan. So hy is die vader van die leens, en dis hy wat gekom het in die tuin om die mens te versoek. So hierdie eens volmaakte Gerub, wat die troonbewaker by God was, wat die naaste aan God was, aan die allerhoogste God, sy eie waan, sy trots, sy hoogmoed het sy skoonheid en sy heerlijkheid bevlek, die dag toe God in hom sonde gevind het, en hy sleep met hom saam 1/3 van die hemelse engele. Hy het baie name. Nou noem die Bybel hom, of aan hierdie gevalle engelwese, was ons eers gesê, seun van die dageraad, morgenster, ander woorde, die glansende een, Lucifer, die een wat met lig skitter in Godse teenwoordigheid, die troonbewaker van God, die hoogste wese wat God gemaakt het. En nou noem die Bybel om, in Genesis 3, die slang. Nou, dis ons beskrywend van sy listigheid. En in Matteus 4 vers 3, waar die Bybel sê, die versoeker het na Jesus toe gekom. En as die Bybel sê, die versoeker het na Jesus toe gekom, dan beteken dit met bose motiewe. Hy wil Jesus tot 'n val bring. Ek wil vir jou iets sê, die versoeker wil jou tot 'n val bring. Satan wil hê jy moet sondig. Satan wil hê dat jy moet in sonde val. Satan wil hê, moet in jou bloed stol. Want jy sien, hy het geen gewete nie. Hier is 'n wese wat geen gewete het in wat hy doen nie. Hier is 'n wese wat jou haat met 'n passie. Hy wil jou familie vernietig as hy kan. Hy sal jou gesin opbreek as hy kan. Hy sal jou lewe verwoes as hy kan. Hy sal alles wat vir jou lieflik en heerlik en wonderlik en goddelik is, sal hy vernietig as jy hom net soveel kans gee. Want jy sien, hy het mos gesê, ek wil my aan God gelykstel. En toe gaan God na dit, en God maak mense na sy beeld, en sy gelykenis. En hy haat dit, met 'n passie. Maar ook hy, sal tot 'n einde kom. Nou daarom noem die Bybel om in 1 Korintië 21 vers 1, die Satan, wat beteken teestander. Hy staan God teë. Of die duivel in Openbaring 2, die lasteraar en antlaar, want dis wat hy doen, hy kla ons aan by die Here. Jy sien dit in Openbaring 12, jy sien dit in Sagaria hoofstuk 3, jy sien dit in die boek Job, baie duidelik, dis wat hy doen, hy wil my en jou aankla. Maar dan word hy ook deur Jesus genoem in Matteus 12, Beelzebul, God van die vlee, God van die mishoop. Dis wat het beteken. Of prins van die demone, soos wat hy genoem word daar in vers 27 en vers 24 van Matteus 12. Ja, jy is die heerser oor die gevalle demone, onrein geeste. Of, soos ons lees, dat Paulus verwys na 2 Korintiërs 6, as Belial, wat beteken die wettelose een, die bose, of soos Jesus sê, bewaar ons van die bose, Matteus 6 vers 13, letterlik die bose een, waar Jesus sê, bid en vra jou vader om jou te bewaar van die bose een. Of dan, soos in Openbaring 12, die draak
want het te doen met sy wreedheid. Nou, al hierdie name, al hierdie titels wat ek in die Bybel vind vir hierdie wese, hierdie gevalle wese, toon maar net vir ons hierdie groot vijand, hierdie teestander van God. So, wat ek vir jou kan sê is, ek het vir jou geen goeie nuus oor die duivel, dat ek vir jou kan goeie nuus bring oor hom, behalwe oor sy eindoordeel. Want jy sien, daar is nie waarheid in hom nie. Daar is nie goedheid in hom nie. Daar is nie eerlijkheid nie. Daar is nie regverdigheid nie. Daar is nie heiligheid nie. Hy is een gewetenlose wese. Hy is een leenaar. Hy is een bedrieër. Hy verander hom in een engel van die lig, sê Paulus in 2 Korintiërs. Dat hy gesag het is verseker. Want hy kom na Jesus toe in Matteus 12 en hy sê, ek geef jy al die koninkryke. Hy kom na Jesus toe, nee. En hy kom na Jesus om te versoek, hy vat hom op 'n baie hoë berg, hy sê, kyk hier so, kom ek wys vir jou al hierdie koninkryke wat op die aarde is, en hy sê, as jy die Seun van God voor my neerval en my aanbid, dan gee ek vir jou al die koninkryke van die aarde. En Jesus sê, weg agter my, Satan. En jy sien, hy het 'n koninkryk, hoekom? Want toe hy die mens tot 'n sondeval gebring het, het hy die God van hierdie wêreld geword, sê die Bybel. Hy regeer nou oor die mens. Die mens is geval. Die mens is, die Bybel praat van ons op die aarde in agora. Agora beteken slawemark. Die Nuwe Testamentiese taal. En die Ou Testament, van al die Nuwe Testament, praat van agora. Ons is in die slawemark. Ons is verkoop onder die sonde, slawe. Ons is sonde slawe, tot Jesus ons vrymaak. So duidelik in Kolossense 1 vers 3, dat Satan is die hoof van die koninkryk, want die Bybel sê, hy is oor die koninkryk van duisternis. So daar is twee koninkryke op aarde, die koninkryk van lig, die koninkryk van God, die koninkryk van die Seun van sy liefde, en die koninkryk van duisternis. So hier het ons dit so duidelik oor, die Bybel noem hom in 2 Korintiërs 4 vers 4, die God van hierdie wêreld, nie van die hemel nie, dis waar hy wil gewees het, God van hierdie wêreld, of 1 Johannes 5 vers 19, die hele wêreld lê in die mag van die bose, die hele aarde. Of soos wat Paulus sê, dat mense hulle sal bekeer tot die lig uit die mag van Satan. So hy het mag. Of soos wat Jesus self in Johannes 12 vers 31 sê, dat, en dit wat die Bybel ook vir ons leer, en Jesus sê dat Satan is die owerste van hierdie wêreld. So hy het 'n koninkryk. Of Paulus verduidelik in Efesiërs 6, ons wortelstryd is nie teen vlees en bloed nie. Ons veg nie teen mense nie, maar ons stryd is teen die bose geeste in die lig, teen die owerhede en die magte en die wêreldseers van die duisternis. So die geeste, en ons gaan binnekort kyk na die geestelike oorlogvoering. Geestelike oorlogvoering is 'n realiteit. Want ek en jy as kind van God is nou in 'n geestelike koninkryk en God se koninkryk. So ons is in 'n stryd gewikkel teen al hierdie gevalle magte. Tussen ons op die aarde en God wat in die hemel is. So en totdat ons daar kom, het ons 'n stryd. Totdat ons in die hemel kom. Ons gaan nie wegkom daarvan nie, terwyl ons op die aarde is nie. Of soos wat Paulus ook sê in Efesiërs 2 vers 2, hy weet van die owerste van die mag, van die lig, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk. So dis 'n realiteit. Maar dat die oordeel van Satan en sy magte van duisternis verseker is, daaroor is die Bybel absoluut seker. Die Here het vir die duivel gesê, vir die slang, vervloek is jy. Vervloek is jy. Dit was die eerste ding wat God oor hom uitgespreek het, op die aarde, nee? Op die aarde, vervloek is jy. En dan lees ons ook dat Jesus sê in Lukas 10, ek het hom soos 'n Satan, ek het hom soos 'n bliksem uit die hemel sien val. En nou lees ons dat in Matteus 8, toe Jesus op die aarde was, en hy dryf die duivels uit, die demone, dan skree hulle, nee, die demone wat in die besetenis van Gadara was, dan begin hulle skree en hulle sê, hoor wat is hulle woorde? In Matteus 8 vers 28 tot 31, hulle skree, hulle sê, Jesus, Seun van God, het u gekom om ons voor die tyd te pynig? Hallo? Wat weet hulle? Die demone skree, daar is abyssos, maar hier was die demone op die aarde, terwyl Jesus hier was, in hierdie tydperk, en hulle sê, het u gekom om ons voor die tyd te pynig? Ons het gedog, ons het nog baie tyd. Volgens Bybelprofesieë, ons nog gaan nog baie dinge gebeur. Wat maak u nou al hier? Hulle was geskok. Of soos in Markus 1, hè, vers 23 en verder, waar die man met die onrein geest, die demoon, hy roep uit, hy sê,
Jezus, Nazarener. Onthou, daar is baie Jezus, maar dat is net een Jezus wat Nazarener is. Jezus, Nazarener, het u gekom om ons te verdelg. Ek ken u, ek weet wie u is, is die Heilige van God. Die Bijbel sê in Markus 3, elke keer as die onrein geest om sien, dan het hulle geskree. Wel, Johannes sê lang daarna, vir hierdie doel in 1 Johannes 3 vers 8, die Seun van God verskyn om die werke van die vijand, om die werke van Satan te verbreek. Of, soos ons lees in Hebreërs 2, zodat hij die dood hom tot niet kon maken wat mag oor die dood en die duivel. Hy sê, dis wat Jezus gedoen het, in Kolossense 2, die oor in macht uitgekleed en oor hulle getriomfeer het. Jezus het, door sy kruis dood, het hy die macht van Satan oor die mens verbreek. Want hij die macht van sonde verbreek. En wat hy Jezus die macht van sonde verbreek het, het hy die macht van die duivel verbreek. En daarin leid my en jou oorwinning vandaag. In Christus Jezus. Die duivel het nie mag oor my en jou nie. Hy sê, hy het mag oor sondaars, maar hy het nie mag oor 'n kind van die Here nie. Want ons sondes is vergewe. Die juk is verbreek. En Jezus sê in elk geval Openbaring 1 vers 18 vir sy dienskneg Johannes, ek besluit ons van die dood en die doodryk, nie die duivel nie. Ek besluit oor lewe en dood, nie die duivel nie. En dat die duivel gaan geoordeel word, ek wil net vir julle iets sê. Hierdie stryd wat ons vandag in die wêreld sien, en wat beloof sê, die geesteswereld gaan al hoe meer en meer tevoorschijn tree in die volgende weke, maanden en een paar jaar wat nou kom. Hoekom? Want daai ding kom. Daai ding was toe die Bijbel geskryf is, 2000 jaar ver terug, toe was het hier. Nou het daar 2000 jaar van Jezus' opstanding, het in die hemel opgevaar, het daar 2000 jaar ruim verloop. En hierdie dag, dat die oorlog in die hemel gaan plaasvind, is letterlijk om die draai. Want dit betekent dat hulle die hemelruim sal moet verlaat, en dat hulle nou op die aarde sal moet komen. Dit gaan een verskriklike ding wees. Want onthou, 3,5 jaar na die wegraping, word hulle allemaal in die hemelruim uitgewerp. So, dan kan jy denken hoe boos gaan op die aarde wees, as al die gevalle engele hier is. Kan jy denken wat sy plek gaan hierdie wees? En dit is nie die hemelruim, dit is allemaal hier. Dit is wat wacht vir die wereld. Die groot draak is neergewerp, die ou slang, wat duivel en Satan genoemd wordt, wat die hele wereld vry, hy is op die aarde neergewerp. En Openbaring 12, nee, vers 7 tot 12 sê, die duivel het alleen neergedaal met groot woede, omdat hy weet uit min tyd. Dit gaan gebeur in die dag van die groot verdrukking, en hy sê weer groot verdrukking, dan is Satan op die aarde. Maar dan wordt hij nog verder verniel, die duivel homself. Want jy moet onthou, hierdie gerub, wat hy die hemel het gewerp is, wat hy moet nou maar tevreden wees om hier te wees in die tweede hemel, en wil sy vuilwerk hier kom doen, dat in die afsienbare tyd, dan gaan hy mos die oorlog finaal verloor, hy word op die aarde neergewerp, en wanneer hy in die middel van die grootste druk op die aarde neergewerp is, dan gaan hy mos net 'n 3,5 jaar termijn nog wees, en wanneer hy laaste 3,5 jaar termijn voorbij is, wanneer die 1000 jaar vredereik moet aanbreek, dan word hy uitgewerp, en kyk wat gebeur met hom, dan word hy vir 1000 jaar hier in Abyssos gewerp. Hy gaan af. Uit die hemel, in die hemelruim, uit die hemelruim op die aarde, van die aarde af, na Abyssos toe. Kijk, het gaan altijd af. En van Abyssos af, naar die hel toe. Elke keer is God om oordeel, verder weg, verder weg. Die Heere wil hom so ver van hom weg, as hy hom kan ver weg kry, tot in alle eeuwigheid. So, dit is natuurlijk dus nou sy oordeel, sy eerste, sy tweede, sy derde en sy vierde oordeel. Want hy eerste oordeel was ons nou uit die hemel ruim uit, uit die hoogste hemel uit, toe hy gesondig het. En natuurlijk dat hy toe in die hemel ruim gewerp is, en die tweede ene is wanneer hy op die aarde neergewerp word. En dit is om die draai. En die derde ene is wanneer hy in Abyssos gebind word vir 1000 jaar. Onthou die Bijbel noem hierdie plek, Abyssos, noem die Bijbel die bodemloose put. So hy val in een plek wat brand met vuur en swaal, Openbaring hoofstuk 9 vers 1 en verder, en Openbaring 12, hy word gewerp in een plek, en hy val sonder om ooit die bodem te bereik, vir 1000 jaar. Hy val sonder om die bodem te bereik. En dan einde ten laaste, dan word hy vir 'n kort rukkie vrygelaat, en dan word hy verewig in die poel van vuur gewerp. So sy eindoordeel, en dan moet ek vanavond ook net 'n stelling maak, ten laastens, ons begin aan die einde kom van hierdie saak. Ek wil ook net iets vir julle sê. Hierdie plek, daar moet by jou geen misverstand wees oor God, en ek en jy nie. Hierdie plek, die hel,
Jesus is duidelijk in Matteus 25 vers 41, dat die hel is berei, gaan weg van mij, jullie vervloektes. Dis wat gaan gebeuren, wat hier gaan gebeuren, nee, bij die wit troon oordeel, wanneer alle verloren mensen finaal geoordeeld wordt voor die eeuwige hel. Wat hulle gaan hoor daar, is hier die woorde. Gaan weg van mij, jullie vervloektes, in die eeuwige vuur, in die hel, wat berei is voor die duivel en zijn engelen. Zo is hij niet. God het nooit die hel voor jou gemaakt en voor mij niet. Hij het nooit voor één mens. Hij het voor geen mens die hel gemaakt. Het was nooit zijn begeerte om zijn eigen skipping in die hel te werpen. Maar hij zei, die dag gaan God voor alle verloren mensen zeggen: ik wil hee, jullie moet gaan waar die duivel nou in gaan. Jullie was nou sy kinders en jullie gaan nou vir ewig saam met hom wees. Een vreselijke ding, dat die duivel wat hulle verlei het, Openbaring 20 vers 10, is in die poel van vuur gewerp, wat brand met vuur en swaal, waar die valse profeet en die antichrist is. Dit is een vreselijke ding nie. Want onthou, hierdie tydperk, ek weet niet of je bewust is daarvan nie, maar wanneer hierdie duisendjaar Frederik nou gaan aanbreken, kijk, ek en jy vanavond is nou hier, en so as die wegraping nou so plaasvind, dan na 7 jaar gaan hierdie duisendjaar ons nou aanbreken. Men moet nou mooi iets oplet. Die termijn van 7 jaar plus die 1000 jaar, hier is iets baie insiggewend wat hier gaan gebeuren. Denk het een beetje mooi oor die termijn, 7 jaar en 1000 jaar, en waar ons vanavond is. As jy tijdgewijs denk, waar ons in Godse economie is, wanneer gaan die, als ik je vraag kan vragen, voor ons gaan afsluiten, wanneer gaan die valse profeet en die antichrist hulle verskyning maak, volgens jou? Jy is recht. En die 7 jaar groot verdrukking. So dit gaan ons nou na die kerkera wees, dan gaan die antichrist en valse profeet ons verskyn. Maar nou, voor die 1000 jaar aanbreek, lees ons, dat die antichrist en valse profeet, Openbaring 19, wordt in die hel gewerp. Dat is niemand vanavond in die hel nie, die hel is leeg. Hij bestaan, maar hij is leeg. Die enigste eerste 2 mensen wat soontoe gaan is mensen. Antichrist en die valse profeet. Hulle gaan voor 1000 jaar, terwijl die duivel een abyssos is, is die 2 vrienden van hom vir ewig in die hel gewerp en hulle is nou reeds voor 1000 jaar en die einde van 1000 jaar daar. En in die einde van die 1000 jaar, dan wordt Satan uitgehaald en hij wordt gewerp in die hel. Nou is daar 3. Die antichrist, die valse profeet en die Satan, hulle 3. Alleen, totdat die wit troon oordeel uitgespeeld het, en dan zal elke verloren ziel waar hy ooit was, zal hulle allemaal vir ewig in die hel moet gaan bijwoon. Dat is een verschrikkelijke ding, en dat is wat God bepaalt. Het. So, die Bijbel is baie duidelijk, God het die laatste en die finale woord oor die duivel. Is jy nie so blij die Heer het van ook einde bestem nie? Maar nou weet jy wie is jou vijand. So, partij mense lag oor die duivel, partij mense sê, nee, hy bestaan nie. Ander mense sê, hy is reeds in die duise, ons in die duise jaar Frederik, so hy is nie meer hier nie. Ek wil net vir jou sê, hy spring levendig op die aarde, en ook in die hemelruim, en meneer fout maak nie, hy is die brullende leeuw, wat rondloop en kyk, wie kan hy verslind? Hy is die versoeker van die siele, maar Jezus het ons beloof, hy sal ons bewaar. Paulus sê, en dat God ons sal bewaar uit die bek van die leeuw. In Romeine 16 sê hy, God het my bewaar uit die bek van die leeuw. En Petrus sê, hy is een brullende leeuw. Hy sê, maar Paulus sê, maar God het my van die brullende leeuw bewaar. En ek wil vanavond vir jou sê, as jy by Jesus is, dan bewaar hy jou van die brullende leeuw. Jy het niks te vrees nie. En al wat hy sê na jou toe kom, sê net vir hom, in die naam van Jesus. En dan stop hy in sy spore. In die naam van Jesus. En hy kan niks aan jou doen nie. En jy geloof ons, aand is op, dankie dat jy kom luister het, en volgende week gaan het baie, baie interessant raak, as ek jou naar die tweede afdeling neem van die gevalle geesteswereld. Ek waardeer dat jy gekom het, en ek vertrouw dat het vir jou seën was, en dat jy die studiestuk, so jy kan eindelijk met jou eie huiswerk ook daar gaan doen. Amen, vrede, volgende week keer ons weer om die woord van die Here en gaan dit nie een interessante aand wees as ons na afdeling 2 gaan kyk van die gevalle geesteswereld. Baie dankie, tot ziens.